Goeiedag matrikulante. Vandag kyk ons na vraag 3 wat buitelandse valuta verhandeling is. Eerstens, wat benodig jy om hierdie vraag aan te pak? Jou sakrekenaar en 'n pen. Watter kennis moet jy hê? Buitelandse valuta verhandeling, BBP of bruto binnelandse produk en bankverkoop en bankaankoopkoers. Algemene opmerkings. Toon asseblief alle berekeninge wanneer jy die som doen. Gebruik slegs wisselkoerse wat uitgedruk word as een eenheid. Met ander woorde, 1 US dollar is gelyk aan R13.50. Jy moet weet watter impak 'n skommeling op reis sal hê. Ken die rede vir skommeling in wisselkoers en die impak hiervan op inkomende en uitgaande internasionale toerisme. So, valuta verhandeling in diepte. BAK of bank aankoopkoers, die wisselkoers waarteen die valutahandelaar byvoorbeeld kommersiële banke buitelandse valuta koop. Bankverkoopkoers, die koers waarteen buitelandse valutahandelaars byvoorbeeld kommersiële banke buitelandse valuta sal verkoop. Ons wil Suid-Afrikaanse rand hê. Met ander woorde, ons het 'n ander geldeenheid en ons wil weet hoeveel sal ons hê wanneer ons die omskakeling doen. So, as ons Suid-Afrikaanse rand wil hê, moet ons maal met die valutakoers of wisselkoers. As ons wil weet hoeveel van 'n ander geldeenheid sal ons kry wanneer ons Suid-Afrikaanse rand verruil, gaan ons moet deel met die valutakoers of wisselkoers. Soos voorheen gesê, as ek Suid-Afrikaanse rand na 'n ander belangrike geldeenheid wil omskakel, gaan ek moet deel met die wisselkoers of die valutakoers. 'n Voorbeeld daar is, ek het R5.000, ek gaan my R5.000 deel met byvoorbeeld 11.60 en ek gaan dan kry my aantal euros wat 431.03 is. As ek 'n ander belangrike geldeenheid na Suid-Afrikaanse rand wil omskakel, gaan ek die geldeenheid moet maal met die wisselkoers. Ek sê dus, ek het 500 euros, ek gaan maal met die wisselkoers wat ons in hierdie voorbeeld sê is 11.60 en ons sê ons kry R5.800. Leerders, op hierdie skyfie wys ek vir jou hoe 'n wisselkoerstabel moontlik kan lyk in 'n vraestel. Nou onthou, jy moet weet wanneer om bank aankoopkoers te gebruik en wanneer om bank verkoopkoers te gebruik. Nou ek sê gewoonlik vir my leerders, wanneer jy uit Suid-Afrika gaan en jy gaan ruil geld, gaan jy gebruik maak van bank verkoopkoers. En wanneer jy terugkom van vakansie af en jy het geldjies oor wat jy terug wil ruil na jou geldeenheid, gaan jy bank aankoopkoers gebruik. Leerders, in sommige vraestelle kan jy 'n grafiek kry waaruit sommige vragies mag kom. So jy moet 'n grafiek kan lees. Ander vraag wat jy ook mag verwag in hierdie vraag is die verduideliking van die konsep bruto binnelandse produk. Jy kan ook verwag dat daar vir jou gevra sal word om te bespreek maniere waarop toerisme 'n impak kan hê op 'n land se BBP. Sterkte.